COVID-19 is here in South Africa. It's in full swing and no one is immune. S&P and Fitch threw us into junk, you'll remember, back in 2017. And after being lenient with South Africa for a long time, Non-essential travel internationally and domestically is on hold. Our borders to foreigners are shut. This situation calls for an extraordinary response. In these turbulent times, there are ordinary people empowered by the Holy Spirit to do extraordinary things. They function with faith, not focusing on what is before them, but working with the mighty power of Jesus Christ. They know, through grace they have been set free, not on their own accord, but by the ultimate strategy of Jesus on the cross. Grace does not stop there. It also empowers them to do the things God calls them to. The focus is trusting in God to build strong relationships with people, to invest the truth of God in their lives. These ordinary people form part of God's A-team. We love it when God's plan comes together. Goeiemôre julle, welkom by ons derde tema van ons nuwe reeks wat ons noem die A-team. Soos jy kan onthou, is die reeks gebaseer op hoe kan ons wêreld verander en hoe die Here 'n mandaat op ons lewens sit om die wêreld wel te verander. So laasweek het ek met jou gepraat oor die evangelie en hoe amazing die evangelie is, die hoop, die goeie nuus en hoe vertroue die deurbraak is of die brug is eintlik om op die einde van die dag die evangelie by mense uit te kry. Het jy nodig dat mense jou op die einde van die dag dat mense jou moet vertrou? En toe het ons 'n bietjie gesels oor hoe kan jy jou vertroue verbeter in mense se lewens. Vandag wil ek met jou praat oor die gedagte van geloof, maar geloof meer in die werke. Die Bybel sê geloof sonder werke is dood en werke sonder geloof is dood. Maar die gedagte van dat die Here vir ons 'n woord gee en hoe ons die woord gebaseer is op die konsep van die woord waar ons uitbeweeg op die woord en dan sê ons het geloof in dit wat die Here vir ons sê en hoe ons dan hoop skep deur om in geloof op te tree. Ek weet Joe Black het 'n liedjie geskryf oor of gesing oor hoop, bring die hoop weer terug. En hoe amazing as jy bietjie gaan luister na daai woorde, hoe relevant dit is om hoop terug te bring en om hoop op 'n manier vir mense relevant te maak deur ons geloof wat ons op die einde van die dag toepas. Nou, as jy mooi daaraan dink in die wêreld en wat besig is om te gebeur en stories wat ons hoor, ek hoor laasweek van mense wat se 24-jarige kind homself net geskiet het en hoe jy op TV sien hoe iemand in 'n vuur inhardloop, jy weet, en selfmoord pleeg en deesdae hoe huwelike onder baie spanning is en mense uit mekaar uit beweeg en besighede toemaak en dan vra ek myself af, wat bring vir mense hoop op die einde van die dag? Ek meen, ons sit hier op 'n vervalle gebou en is stikkend en hier's niks nie en dis chaos en alles lê hier rond en dan dink jy, weet wat se hoop is daar vir hierdie plek, jy weet, en dan vra ek myself af, wat bring hoop vir mense? Wat gee hoop vir mense? En ek wil eerstens begin om vir jou te sê, niks anders te bring hoop vir ons meer as God se woord nie. God se woord is die enigste hoop wat ons op die einde van die dag kan hê. Om te sê, maar ons het hoop, want God het gesê. Hoor gou wat sê Romeine 15 vers 1 tot 6 en ek wil dit vir jou lees en hoor hoe mooi is hierdie stuk in die woord van die Here. Hy sê op ons wat sterk is in die geloof. Hy praat van die kerk. Hy praat van mense wat oortuig is van die evangelie en weet die evangelie is die goeie nuus en ons het iets om te sê. Hy praat van hulle, op ons wat sterk is in die geloof, rus die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is nie. Ons moenie aan onsself dink nie. Dan kom die woord en hy sê, in hierdie tyd waar ons goed beleef, in hierdie tyd waar dit goed gaan met ons ook, waar dit emosioneel goed gaan met ons wat sterk in die geloof is. Hy sê, ons kan nie selfgesentreerd wees nie, ons het nodig om te fokus op die swakhede van ander
wat nie so sterk is soos ons nie. Hoor wat sê vers 2, hy sê, elkeen van ons moet aan ons naaste dink, en aan wat vir hom goed is, geloof kan opbou. So wat kan ons aan ons naaste doen? Hoe kan ons hoop bring vir ons naaste? Wat kan ons vir hulle doen om hoop te gee? Vers 3, Christus het immers ook nie aan homself gedink nie, inteendeel, dit was met hom, soos daar geskrywe staan, die beledigings waarmee mense u beledig het op my kom rus. Hoor wat sê vers 4, alles wat vooraf in die skrif opgeteken is tog opgeteken om ons te leer, sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging van die skrif ons gee, vol hoop kan wees. Hoor wat hy sê die skrif is geskryf, Christus het gesterf, die skrif is geskryf, Christus is die woord, sodat ons op die einde van die dag hoop kan wees. En mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging gee, dat julle eengesind onder mekaar sal wees, soos Christus julle dit wil hê. Dan kan julle almal eengesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus. Hierdie hele skrif gaan oor die konsep van die feit dat Jesus Christus die woord is en dat die woord op die einde van die dag die verwysingspunt is van hoop. Het is vir ons so belangrik dat ek en jy wat sterk in die geloof is, hoop sal gee uit ons geloof uit vir mense wat dalk hulle hoop verloor. Dis niks anders as wat Jesus op aarde kom doen het nie. Dink gou vir 'n oomblik, toe Jesus op aarde kom, was daar allerhande tipe mense. Daar was skatryk mense en daar was brandarme mense gewees. En Christus het by meeste van hulle gaan stil staan en behoeftes gaan aanraak en mense wat regtig geleef het met 'n klomp vrae oor waaroor gaan die lewe regtig, en Christus het daai vrae beantwoord deur hoe hy sy lewe geleef het. Mense wat arm was en geen voedsel gehad het nie, en hoe Christus lewe kom spreek het, en hoe Christus wonderwerke gedoen het, en hoe Christus ander gesê het hoe om hulle goed te verkoop en om vir mense te gee. Christus het kom hoop gee. Vir hulle wat siek was, hoe Christus kom hoop gee deur sy geloof, deurdat hy geweet het dat Vader is die een wat lewe gee. En ook vir hulle wat gesterf het om die ewigheid oop te breek vir mense en vir mense dit reël te maak. In die week het ons een van ons seniors verloor aan die dood en sy het kanker gehad en die amazing ding omtrent haar lewe en hoe haar geloof haar hoop gegee het. Aan die einde van haar lewe het sy gesê, as sy sterf en as sy wen, dan albei is vir haar 'n wen-wen situasie. En nie aan die einde van haar lewe het Psalm 23 vir haar werklikheid geword, net as ons praat oor die hoop, selfs in tye van waar ons weet, iemand gaan sy laaste asem uitblaas. En hoe Psalm 23 vir haar lewe gegee het om te sê, sy kyk nie noodwendig nou na die manier hoe sy sterf nie, maar sy kyk na waarheen sy gelei word, na groen weivelde, na waters waar daar is lei die Here haar heen, en hoe sy vandag in die hemel is, en hoe sy rus, en hoe sy op 'n amazing plek is oor die evangelie wat kom hoop gee het vir haar. Christus het kom hoop gee, en die woord sê, ek en jy het nodig om deur ons geloof hoop los te breek. Ek dink ook aan 'n gedeelte in die Ou Testament waar Moses vir Israel deur die woestyn gevat het en éventueel moes hy oorgegee het vir Joshua, en Joshua het die 12 verspieders gevat waarvan Caleb een was, en hulle het in die beloofde land ingegaan en as spioene en gaan kyk wat daar aangaan, en toe hulle terugkom na die volk toe, het 10 van die 12 gesê, daar is nie 'n manier hoe ons hierdie kan vat nie, daar is nie 'n manier hoe ons kan hierdie beloofde land vat nie, en Joshua en Caleb het hulle klere geskeur van oortuiging, dat hulle weet, maar weet jy wat, ons het nodig om vir julle te sê, ons geloof, dit wat God gesê het, kan gebeur. En jy weet jy wat, ons kry vandag nog steeds 2 tipe mense. Die een tipe wat sê, weet, dit is verlore en daar's geen hoop nie, en dit wat ons aan ons land aan die gang is, en my huwelik, en my besigheid, en die siektes, en alles, weet, daar's geen hoop nie, en dan kry jy mense wat weet wat God gesê het. Hulle weet, die Here het gepraat in sy woord, en hulle is daai mense wat vashou in die Here, en sê, ek weet dat ek weet, die Here het gepraat, en ek hou vas, en my geloof maak hoop los in ander mense se lewens. Daar's soveel besigheidsmanne in ons dorp en in ons gemeente waar hulle so vashou in die Here en dit wat die Here gesê het oor hulle besigheid, laat dit hoop genereer vir ander besighede. En jou lewe, jou leefstyl, die manier hoe jy praat en die manier hoe jy hoop vir jouself losmaak en
en hoe jy vashou in die woord van die Here is een van die grootste maniere hoe jy hoop bring vir ander mense, dat jy glo in die feit dat die Here gesê het, daai land is die beloofde land en die Here gaan hom kan verander. Nou, vir my en jou is daar ook 'n vraag oor hoekom sou ek enigsins wil hoop losmaak in ander mense se lewens en dit is vir my eintlik baie maklik. Vir my is dit dat die Here se evangelie, dit wat Jesus kom doen het op die kruis, dit dryf my. Ek kan nie stil bly oor dit nie. Ek kan nie anders as om hoop te bring nie. Ek kan nie anders as om hoop te hê nie, want die geloof wat Christus deur die Heilige Gees in my hart losmaak, bring hoop in my hart los. En ek kan nie anders as om vir mense te sê, maar daar is hoop nie. Daar is hoop om aan vas te hou en te weet dat die Here gaan deurkom as gevolg van die feit dat hy reeds met ons gepraat het. In Efesiërs 1 vers 7 is daar hierdie amazing stuk en ek wil jou vra, gaan vat om die week en gaan lees so bietjie deur Efesiërs 1 en ek wil van vers 7 af vir jou lees, som in die Engelse vertaling. En hierdie is regtig 'n amazing stuk. En hoor wat sê die woord, wat het die evangelie vir jou en my gedoen? En dit gee ons hoop in 'n tyd soos waarin ons leef. Hy sê, in him we have redemption through the blood, the forgiveness of our trespasses, according to the riches of his grace. God se genade wat so groot is, wat sê, ek het jou sondes vergewe, jy sal vir ewig lewe, jy is sondevry. Dis my en jou hoop, wanneer ek en jy sterf, wanneer ons leef vir die Here, wanneer ons sekere goed moet doen vir die Here, en die vyand sê vir ons kan nie, ons mag nie, ons is sondaars, dan is hierdie van toepassing tot jou en my lewe. Niks sal ons keer om hoop los te maak nie, want Christus het ons kom redeem, hy het ons kom losmaak, hy het ons sondes kom vergewe. Vers 8, which he lavished upon us in all his wisdom and insight, making known to us the mysteries of his will, according to his purpose which he set forth in Christ. As a plan for the fullness of time, to unite all things in him, things in heaven and things on earth. In him we have obtained the inheritance, having been predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. In him you also, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, and believed in him, were sealed with the promise of the Holy Spirit, who is the guarantee of our inheritance until we acquire possession of it, to the praise of his glory. En die gedagte van dit is, in hierdie konsep is dat die Here ons sondes vergewe het. Hy het ons kom regverdig en hy het ons die belofte van die Heilige Gees gegee en die Heilige Gees kom leef in ons en wanneer ons kyk na 'n omgewing soos dit wat dalk plat geslaan is, dan sê die Heilige Gees vir my en vir jou, daar's hoop en Christus is die een, wanneer God sy hand oor goed swaai en wanneer God sy woord uitspreek oor iets wat woes en leeg is, dan sal daar hoop wees. Daar sal op die einde van die dag 'n hoop na jou toe terugkeer en dis wat die Bybel ons kom leer oor my en jou lewe. Ons is daar as die A-span, net soos die A-team in beweeg het waar daar nie hoop was nie en dan hoop gegenereer het deur die feit dat mense in hulle geglo het wat hulle doen en soveel te meer is die Heilige Gees binne in ons om hoop te genereer deur dit wat God gespreek het. En wanneer mense na ons gemeente kyk, wanneer mense na jou lewe kyk, dan moet hulle weet, as ek by jou uitkom, gaan ek hoop hê. Psalm 119 vers 114 sê die volgende, hy sê, you are my hiding place and my shield, I hope in your word. Hierdie psalmskrywer wat sê, jy is my wegkruipplek, maar jou woord, God, is my hoop. Nog in Jeremia 17:7 sê die woord, en hierdie skrywer, Jeremia kom en hy sê die volgende, hy sê, blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is in the Lord. Ek wil jou bemoedig vandag, ek wil vir jou sê, as jy nie hoop het nie, hou vas aan die woord wat die Here vir gegee het. As jy nog nie 'n woord ontvang het, spandeer tyd met die Here. Tweedens, as jy die sterk ene is waarvan die woord praat, sê hy, ek wil hê jy moet uitgaan as kerk en ek wil jy moet hoop genereer. By jou werksplek, waar mense siek is, bid vir hulle, waar mense hopeloos voel, spreek lewe in hulle lewens in, sê vir hulle, bid vir hulle, dra hulle, dien hulle, doen goed vir hulle, sodat ons op die einde van die dag kan doen wat die Here vir ons sê,
Die kerk is nie hier om stil te sit en niks te doen nie. Die kerk is nie hier net om agter homself te kyk nie. Die kerk is ek en jy, ons is die draers van die evangelie, wat hoop bring in mense se lewens. En waar alles woes en leeg is en omgekrap is, weet ek vandag dat die Here kom en hy wil vir jou sê, ek wil hoop deur jou lewe losbreek, deur jou geloof. En mag jy dit besef vandag, jy is die sleutel tot hoop. Jy is die sleutel tot die feit dat die Here wil hoop bring deur jou lewe. Wil jy nie net vir 'n oomblik saam met my bid en die Here vertrou dat hierdie wêreld Christus sal sien deur jou en my lewe. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons nou kan kom as kerk en net voor die kniel en sê, Here, die wêreld het U nodig. Die wêreld is stikkend, die wêreld is gebroke, Here. En soos die mure soms vir mense voel of dit omgekap is en stikkend geslaan is, bid ek, Here, dat mense sal besef, U is die een wat kom lewe gee. U is die een, Vader, wat kom herskep, Here, kom herstel, Vader. En ons bid vir huwelike in hierdie oomblik, Here. Here, daar is nooit te laat nie, Here. Ons bid, Vader, vir mense wat se besighede uitmekaar uitval. Here, dit is nooit te laat nie, Here. Ek bid vir, Vader, 'n kreatiwiteit. Ek bid vir mense wat voel hulle is vasgevang in sondes en hulle kan nie uitkom uit dit uit nie. Bid ek dat die Heilige Gees 'n woord in hulle sal losbreek, Here. Ek bid, Vader, ook vir mense wat voel daar's geen finansiële uitkoms nie. Wil ek bid, Here, dat hulle aan U sal vashou en weet dat God is die voorsiening van alles. En Here, dankie dat ons wat sterk is en genoeg het. Dankie dat ons die hande kan wees en die voete kan wees. Dankie dat ons die aaspan kan wees en kan die voorsiening wees van die Here as gevolg van ons gehoorsaamheid. Dankie dat ons in U kan glo en kan hoop hê. Vader, as gevolg van die woord wat in ons harte lê en vas is in ons harte. Ons gee al die eer vir dit wat U in ons lewens doen, Here. Ons gee ook die eer vir dit wat U deur ons lewens doen en deur die kerk. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.